Dankie dat u ingeskakel het vir nog 'n kragtige boodskap, aangebied deur lig van die wêreldbediening. Ons verkondig goeie nuus. Dit is die Christus lewe, totdat ons almal kom tot eenheid van die geloof en van die kennis van die Seun van God, tot 'n volwasse man, die volle grootte Christus. Ons glo hierdie boodskap gaan u seën en opbou tot ontdekking van wie u waarlik is. Nou, laat ons gereed maak vir hierdie boodskap. Welkom vandag. Vandag is deel 14 van ons reeks oor die liggaam van Christus. Vandag se boodskap is so belangrik. 'N lewendmakende gees, die ware jy. Wauw mense, ons hoor goed wat so kosbaar is, wat so belangrik is vir ons om te hoor. En ek gaan eers vir ons 'n lekker fondasie lê. Kom ons begin, kyk wat sê Efesiërs 4 vers 4. Efesiërs 4 vers 4. Efesiërs 4 vers 4 sê, ek gaan 'n lekker fondasie lê, dit is een liggaam, een gees, soos julle ook geroep is in een hoop, van julle roeping. Ek gaan gou 'n paar goedjies op die bord skryf. Ek gaan so skryf. Punt nommer 1, dis een liggaam. Dis een liggaam. Punt nommer 2. Dis een gees. Wat 'n gees? Watter gees? 'N lewendmakende gees. Punt nommer 3, dis een hoop. Ons moet uitvind wat is hierdie hoop? Ons moet uitvind wat is hierdie hoop. Ons moet uitvind wat is hierdie hoop. Dan sê vers 5, een Here, een geloof. Punt nummer 4, dis een Here. Wat is die Here? Die Here is gees. En waar die gees van die Here is, is daar vryheid. Dis een geloof. Dis belangrik. Dis een geloof. Hier is 'n grootte. Punt nommer 6, dis een doop. Dis een doop. Dis een doop. Een God en Vader van almal, oor almal, deur almal en in almal. Dis een hoop. Ons moet uitvind wat is hierdie hoop. Ons weet, as jy kyk bietjie terug aan Efesiërs 2 vers 15 sê, deurdat hy in sy vlees die vyandskap tot niet gemaak het, naamlik die wet van gebooie wat in insittinge bestaan het, sodat deur vrede te maak die twee in homself tot een nuwe mens kon skep. Met ander woorde, ek kan die bysit punt nommer 7, dis net een nuwe mens. Dis net een nuwe mens. Dan sê hy ietsie verder, en albei in een liggaam met God kon versoen deur die kruis, nadat hy daaraan die vyandskap doodgemaak het. Met ander woorde op die kruis, was daar 'n versoening vir ons. Op die kruis het hy alles kon versoen. Hy het alles kon versoen. En 3 dae later, toe hy uit die dode opgestaan het, en ons saam hom opgestaan het, as die opgewekte Christus, een nuwe lewende makende gees, is dat daar net een nuwe mens. Daar's net een gees, 'n lewendmakende gees. Daar's net een hoop vir ons nou. Wat is hierdie hoop? En kan ek gou vir jou skok? Hierdie hoop is nie om hemel toe te gaan nie. Dis nie meer die hoop nie. As jy voor die kruis leef, is die kerk se hoop om hemel toe te gaan. As jy na die kruis leef, as jy nou opgewekte Christus behoort, as jy vandag se boodskap kan verstaan en sien, is daar vir my en vir jou 'n ander hoop. Dis een Here. Wie die Here aanhang is een gees. Dis een geloof. Dis sy geloof. Nou as ek en jy kan inskakel en oortuig word en sy geloof word jou geloof, wat moet met jou gebeur? Wat gaan met jou gebeur? Die manifestasie van die verheerliking van die opgewekte Christus gaan sigbaar word. Dan is dit een hoop. Wat is hierdie hoop, mense? Dis een geloof. Dis een doop. Wat is hierdie doop? Kyk gou wat sê 1 Korintiërs 12 oor hierdie doop. Net as net een doop. En mag ek dit sê, dit is eintlik nie meer 'n waterdoopie. Dis nie die waterdoopie.
Dis nie meer die doop tot bekering van sondes nie. Dis nie eers dit meer nie. Wees jy hoe ver is ons agter? Ons as die kerk. Een doop. 1 Korintiërs 12 vers 12, wat net soos die liggaam een is en baie lede het. Net soos die liggaam een is. Wie se liggaam? Die liggaam van Christus. En hy sit vanoggend die lede as die liggaam van Christus. Wat net soos die liggaam een is en baie lede het, en al die lede van die een liggaam, alles hulle baie een liggaam is, so ook Christus. Want ons is allemaal ook deur een gees gedoop tot een liggaam. Of as Jood, Griek, slaaf, vryman is, ons is allemaal van een gees deurdronge. Watter gees? Met watter gees is allemaal klaar gees deurdronge? Een lewend makende gees. Kan ek nou baie, baie radikaal wees, en volgende week gaan ons kyk, wat is hierdie lewendmakende gees? Kan ek nou baie, baie radikaal wees? Hierdie lewendmakende gees is nie meer die gawes van die gees nie. Ons as die kerk het kom vashak by die gawes. Dis nie eers dit meer nie. Kan ek maar sê, Here, jy moet help. Met andere, allemaal wat vanoggend hier sit, is allemaal alreeds deurdronge met een gees, een lewendmakende gees. Allemaal van ons is alreeds gedoop in een lichaam, as verskillende lede, as die opgewekte Christus. Hier sit die opgewekte, verheerlikte lichaam van Christus. Maar ons weet het nie. Ons weet het nie. Ons spook in Spartel nog hier met sonde, ons spook in Spartel nog hier met die wet en die profete, ons spook in Spartel hier nog met die dood. Kan ek gou vir ietsie sê, ons het vanoggend gaan bid, hier is geen dood. Die graf is leeg. Nie net vir hom nie. Vir die lichaam, wie is die lichaam? Wie is die lede van die lichaam? Hier sit hulle. Is dit nie verskriklik nie? Kyk gou wat sê Efesiërs 4. Ons gaan terug Efesiërs 4 toe gou. Kyk gou wat sê Efesiërs 4 vers 17 nou. Kyk nou wat sê Efesiërs 4 vers 13. Hoor nou wat sê Efesiërs 4 vers 13. Vers 13 sê totdat ons allemaal kom tot die eenheid van die geloof. Met ander woorde, ek kan nou hier skryf totdat. So hy wag nou totdat almal, wie is almal? Die hele liggaam, wie is die hele liggaam? Hy wag nou totdat al die kerke in Kuruman, die ander kerke op die hoek, almal moet nou tot eenheid kom van dit wat jy vandag gaan hoor. Dan gaan daar 'n manifestasie, 'n verheerliking plaasvind as hierdie hoop. En wat is dit? Ons is bevoorreg om te hoor wat ons hoor. Vers 13. Totdat ons allemaal kom tot die eenheid van die geloof en van die kennis van die Seun van God, tot 'n volwasse man, tot die mate van die volle grootte van Christus. Ek gaan dit weer sê. Dit het nou niks meer te doen met hemel toe gaan nie. Dit is nou hemel op aarde. Totdat ons allemaal kom tot eenheid van die geloof, tot 'n volwasse man, die volle grootte Christus op die aarde. Wat is hierdie volle grootte Christus? Hoe lyk hierdie volle grootte? Wie is dit? Kyk gou wat sê Efesiërs 1:23. Nou moet jy jou vulliges gordel vastrek. Efesiërs 1:23 sê, wat sy liggaam is, o Gods, wie is sy liggaam? Hier sit hulle. Die volle grootte Christus, totdat almal gaan kom tot die eenheid van die geloof, 'n volwasse man, die volle grootte Christus, is sy liggaam. Wie is die liggaam? Hier sit die liggaam, verskillende lede, totdat almal kom tot die volheid wat sy liggaam is, die volheid van hom, wat alles in almal vervul. So waar is die vervulling? Waar is die vervulling? In jou. So met ander woorde mense, hy wag nou totdat die verheerliking, die manifestasie, as die liggaam van Christus sal manifesteer,
So met ander woorde, almal en alles, wag vir wie? Ons wag vir jou. Ons wag vir jou. Ons wag vir jou. Wat doen die kerk? Die kerk wag vir die koms van Jesus met 'n wolk. Kan ek bitter baie radikaal wees? Jesus wag vir die openbaarmaking van die Christus, die verheerliking, die sigbaar word op die aarde. Hierdie geloof, hierdie hoop, die verlossing van 'n liggaam, 'n verheerliking, wat nie meer sal kan sterf nie, wat nie meer kan doodgaan nie. Hier is hy. So almal wag vir jou, tot die skepping wag vir jou. Vir wie wag jy? Totdat. Besef julle hoe groot rol het ons om te speel? Besef julle dit? Kyk gou wat sê 1 Korintiërs 15 nou. Hier is 'n radikale een. Hoor nou wat sê 1 Korintiërs 15. Hoor nou wat sê 1 Korintiërs 15. 1 Korintiërs 15 vers 14. Ek lê eers 'n fondasie. Ja, hier is 'n heerlikheid hierso. Zaybi. Een bietjie afkoel. Kyk nou wat sê 1 Korintiërs 15. Kyk nou wat sê 1 Korintiërs 15 vers 14. En as Christus nie opgewek is nie, wie kan saamstem? Wie kan saamstem Christus is opgewek? Wie kan saamstem maar ons is ook as Christus opgewek? Hoor nou wat sê die woord. En as Christus nie opgewek is nie, dan is ons prediking vergeefs. En vergeefs ook julle geloof. Nou gaan ek weer 'n radikale stelling maak. Kan ek maar. Ons as die kerk, wat vanoggend almal by mekaar kom op verskillende plekke, as jy nie besig is nou met die geloof wat jy vanoggend hoor nie, wat jy in bediening hoor nie, is jou prediking eindelijk te vergeefs. Hoe verskriklik is dit? Hoe verskriklik is dit? As Christus nie opgewek is nie, dan is ons prediking vergeefs en vergeefs ook julle geloof. Nou is die vraag, maar wat is dan die evangelie wat ons moet preek? Wat is dan ons prediking wat hierdie geloof is? Wie wil weet? 2 Timoteus 1. Kom ek wys gou vir jou. Ek lê 'n fondasie. Kyk gou wat sê 2 Timoteus 1. 2 Timoteus 1. Martha, is jy okay? 2 Timoteus 1. Wat is dan hierdie prediking? Charles, wat moet ons aan glo? Wat is hierdie geloof? 2 Timoteus 1 vers 1. Paulus, 'n apostel van Jesus Christus, deur die wil van God, ooreenkomstig die belofte van die lewe wat in Christus Jesus is. Onthou julle ons tweede boodskap terug. God het van ewigheid af 'n belofte gemaak van ewige lewe. En ewige lewe beteken nie om dood te gaan en hemel toe te gaan nie. Ewige lewe beteken vir God om nie dood te gaan nie. En op die aarde te lewe. Dis ons hoop. Dis hierdie geloof. Wat moet ons glo? 'N Belofte. Wat was die belofte? Ewige lewe. En waar is die belofte in vervulling gebring? Onthou jou drie boodskappe terug. Toe hy uit die dode opgewek word. Handelinge 13:32. Toe is hierdie belofte in vervulling gebring. Toe versoen hy hierdie lewende siel mens wat uit stof is. Toe versoen hy hierdie lewende siel mens in 'n sterflike vleesliggaam. Toe kom word hy jou sonde. Toe kom regverdig hy hier vlees. Want vlees, die verborgenheid is groot. 1 Timoteus 3:15. God word geopenbaar in vlees, want God woon nie meer in 'n tempel met hande gemaak nie. Weet jy dan nou nie dat jou liggaam die tempel van God is, om nooit weer verderwing dood te sien nie? En ons volgende boodskap het ons uitgevind, die krag van die opstanding was, om nie meer verderwing te sien nie, want die graf is leeg, die dood is oorwin. Hy het namens jou jou dood vir jou kom smaak, hy het namens jou jou sonde geword, die wet en profete het als na hom verwys, dis hier volbring, toe kom smaak hy namens almal die dood, toe kom word hy vlees en bloed, toe kom word hy vlees en bloed, sonder sonde, toe kom word hy jou sonde,
So dat hy hom wat mag het oor die dood, die duivelse werke tot verbreek, en toe ons saam hom opgewek word, as een nieuwe mens, op een nieuwe levende weg, is in ons en oor ons en deur ons nou gedoop, gedrongen met een levend makende gees, om nou Godse tempel, om Godse woning, om Godse huis, jou vlees lichaam, levend te maak. En dit is nou die prediking. En dit is die geloof. En as jy nie besig is met hierdie prediking nie, as jy nie besig is met hierdie geloof nie, as jy nog wacht vir 'n eindtyd, as jy jou mense voorberei om dood te gaan, 70, 80 in hemel toe te gaan, is jou evangelie en jou prediking en jou geloof te vergeefs. Kan ek maar eerlik wees vanoggend? Te vergeefs. Kyk wat sê 2 Timoteus 2 vers 7, hoor wat sê Paulus in vers 7, hy sê, dink na oor wat ek sê, en mag die Heere jou insig gee in alles, gee ons insig vandag in alles, onthou dat Jesus Christus uit die geslag van David, uit die dode opgewek is, volgens my evangelie, hoor vir Paulus, waarin ek verdrukking lei tot die boeie toe, soos 'n kwaaddoener, maar die woord van God is nie gebonde nie, daarom verdra ek alles terwille van die uitverkorenis, so dat hulle ook die verlossing, luister mooi, so dat hulle ook die verlossing wat in Christus Jesus is kan verkry, met die ewige heerlikheid. Ek soek weer almal se aandag. As jy nog hier is, verwag jy die dood. As jy nog hier is, verwag jy 'n wegraping. As jy hier is, verwag jy 'n ewige heerlikheid. Wat is die ewige heerlikheid? Die verheerliking van die vlees lichaam, die tempel. Daarom is jy klaar gedoop in die lichaam deur 'n lewendmakende gees. Dis hy wat dit doen. Wow. Kan ek maar vraag vir oggend, wat verwag jy? Verwag jy die koms, hy kom haal jou met 'n wolk? Verwag jy 'n wegraping? Verwag jy 'n verwoesting, 'n eindtyd? Of verwag jy 'n ewige verheerliking? As jy 'n ewige verheerliking nie verwag nie, sê Paulus, is jou prediking en jou geloof eindelijk maar te vergeefs. Hoe verskriklik. Kijk wat sê vers 11, dit is 'n betroubare woord, want as ons met hom gesterf het, ons is van mening as een gesterf het, allemaal gesterf, sal ons ook met hom lewe. Wat se lewe gaan jy met hom lewe? Die opstandingslewe. Dis jou lewe nou, die opstandingslewe. Dis ons lewe mense, want ons behoort aan die opgewekte Christus. Daarom kyk gou wat sê 2 Timoteus 1, hoor nou wat sê Paulus in vers 11, 2 Timoteus 1 vers 11 sê Paulus, waarvoor ek aangestel is as 'n prediker en apostel en leraar van die heidene. Wat is dit? Wat is die evangelie? Vers 9 sê, wat ons gered en geroep het met die heilige roeping, nie volgens ons werke nie, die belofte is van God af, nie volgens ons werke nie, maar volgens sy eie voorneme en genade, wat ons van ewigheid af in Christus Jesus geskenk het. Dit beteken, dit was nie eers jou vermoë om gered te word nie. As ons hier is, en ek vraag vir hulle, wie is seker hy is gered, gaan party hulle hande opsteek, en as ek vir hulle vraag, hoe lank is jy gered, gaan hulle vir jou hier sê, weet jy, 10 Mei 2020, het ek my hart vir die Here gegee, toe is ek gered. Weet jy wat, as jy by die waarheid uitgekom het, was jy al reeds volgens God gered, voor die grondlegging van die wêreld in Christus. Toe jy 2020 jou hart vir die Here gee, is jy net verlig. Jy net ontdek wie jy eintlik is. Jy net ontdek dit wat God reeds klaar vir jou gedoen het. Want God het 'n belofte gemaak. En God kan nie lieg nie. So jou redding was nie in jou vermoë nie. Die geloof wat jy het, is nie in jou vermoë nie. God het sy geloof vir jou kom gee. Hoeveel mense is daar vandag wat bekommerd is oor 'n geliefde? Hoeveel kinders van die Here is vandag bekommerd oor 'n geliefde wat gesterf het en hulle wonder of sy saak met God reg was? Kan ek vir u ietsie sê? God se saak met hom was reg. Daai geliefde waaroor jy wonder, God het seker gemaak, hy persoon is veilig vandag. Want God het klaar besluit. Die kerk met sy onkunde en tradisies en dogma het ons beroof van die waarheid en van lewe en van ons vryheid in Christus. Sorry as ek by jou omgekrap raak hier so nou. Vers 9 sê, jy was al reeds klaar gered, as 'n geskenk, voor die grondlegging van die wêreld in Christus. Jy moet net by 'n plek uitkom, dat jy kan ontdek en hoor wie jy eintlik is, want daai oortuiging is sy geloof wat hy jou gee, want geloof is die toegang tot dit.
Jou geloof is die toegang tot dit. En dis sy geloof, is net een geloof. Mense, besef julle waarmee is ons besig? Besef julle waarmee is ons besig? Oeh, Here, dis groot. Kyk nou wat sy vers 10. Nou moet jy mooi luister. Maar wat nou geopenbaar is, deur die verskyning van ons verlosser Jesus Christus, wat die dood tot niet gemaak het, verlede tyd. Die dood is klaar tot niet gemaak. Wat die dood tot niet gemaak het, en lewe en onverderflikheid aan die lig gebring het, deur die evangelie. So hier is aangekondig lewe, hier is aangekondig onverderflikheid, onverganklikheid. Hier is aangekondig die graf is leeg. Hier is aangekondig jou graf is leeg. Hier is aangekondig jou afspraak met die dood is gekanselleer, dis volbring. Hy het namens jou gemort. Jy kan nou weer lewe. En God noem dit ewige lewe. En God het seker gemaak, dit sal so wees. En as jy nie by die waarheid nou gaan uitkom en oortuig word nie, en jy ontslaap in Christus soos ons jy gaan dood, sal jy dit daar hoor, dan sal hy jou bring vir dit. Woo! Charles, was die fantastische nuus hier. Dis die goeie nuus. Kyk wat sê 1 Korintiërs 15. Kom ons begin met die boodskap. Dis ons fondasie. Dis nogal 'n stewige fondasie vanoggend. 1 Korintiërs 15, 45. Soos daar geskrywe. Die eerste mens. Adam. Was 'n lewende siel. Die eerste mens, Adam, was 'n lewende siel. Die laaste Adam, onthou die vorige boodskap, laaste beteken nie tydperkie, dis 'n toestand. En anders die laaste Adam beteken, God sig en sê, uiteindelik het ons uitgekom by die waarheid. Hier is hy, hier is die laaste Adam. Hier is die laaste Adam. Is 'n lewend makende gees. En interessant om te weet, vers 47, is belangrik om te weet, vers 47, die eerste mens was uit die aarde aards, 'n lewende siel. Die laaste Adam is die tweede mens, sê saam met my mens, en dis die Here uit die hemel. Ek soek almal se aandag, baie van die kerk het hierdie persepsie, ons het hierdie persepsie, hierdie is alles, gees is in die hemel. God sê nee, hierdie is als 'n mens. Die eerste mens Adam, 'n lewende siel. Die tweede mens. Die tweede mens in vlees is 'n lewendmakende gees. Hy wat behoort aan die opgewekte Christus en hier sit hy. Die vraag is wat glo jy? Nou wat is die verskil? Hier is die boodskap. Wat is die verskil tussen die eerste mens Adam, 'n lewende siel, en die laaste Adam, 'n lewend makende gees? Wat is dan die verskil, Rudy, tussen hierdie mens en hierdie mens, wie ons nou vandag is? Wat is die verskil tussen die twee? Wow, en is belangrik om het te weet. Kyk gou wat sê Genesis 2 vers 7. Volgende week gaan ons kyk na, wat is hierdie lewendmakende gees, en dit is so fantasties, dat gaan mense kom vrymaak. Maar wat is nou die verskil, Rudy, tussen die eerste mens en die tweede mens? Wat is die verskil tussen 'n lewende siel en 'n lewendmakende geesmens? Genesis 2 vers 7, en die Here God het die mens geformeer uit die stof van die aarde, en in sy neus die asem van die lewe geblaas, so het hierdie mens 'n lewende siel geword. So het hierdie mens se afhanklikheid gewees van dit wat om hom is. Vir hierdie lewende siel mens om te lewe, moes hy eet uit die grond. Hy moes eet van die boom van ken van goed en kwaad. Hierdie mens se voeding as lewe, as 'n lewende siel, is gelykstaande aan die van 'n dier. Daar is geen verskil tussen die lewe van 'n dier en die van 'n lewende sielmens. Is dieselfde lewe. Want dit was deur die asem van God. Dit was deur die asem van God. Die Hebreëse woord vir asem beteken neshuma. Neshuma. Maar die gees van God in Hebreëus beteken
Die Gees van God in Hebreeus beteken, ek het hier ingesit, roag. Twee verskillende goed. Het is belangrik om te weet. Die asem van God en die roag, die Gees van God, is twee verskillende goed. Met andere woorde, hierdie mens se lewe was in die neshuma, in die asem van God. Hierdie mens was nie compleet nie. Hierdie mens moes eet van die boom van die lewe om te bly lewe. Hierdie mens was geskape. Genesis 1:26 sê God, laat ons nou mense maak na ons beeld en ons gelykenis en laat hulle heers. Daai mens is hierdie mens. Hy is nie geskape nie, hy is gebore. Hierdie mens het nie ontvang neshuma, die asem van God nie. Hierdie mens het ontvang 'n lewendmakende gees, die roag. Griekse woord pneuma van God. Is twee verskillende dimensies. Is verskillende twee verskillende mense. Jy wat vanoggend hier sit, is uit God gebore. Jy het die gees van God ontvang. Wat 'n gees het jy ontvang? 'N lewendmakende gees om wat nou te doen? Om dit wat hierdie mens nie gehad het nie. Die probleem met hierdie mens, hy was in sterflike vlees. Vlees het dood gegaan. Vlees uit stof het teruggekeer na stof. Maar op die kruis het hy 'n versoening gebring. Toe kom regverdig hy vlees. Hierdie mens het ontvang. Nie meer die neshuma nie. Hierdie mens het ontvang Hebreeus roag. Hierdie mens het ontvang Grieks pneuma. Hierdie mens het die gees ontvang om nou hierdie vlees lewend te maak. As die tempel, as die woning vir ewig. Met andere, jy wat vanoggend hier sit, as tempel van God, het 'n lewendmakende gees, om nou nie meer soos hierdie mens dood te gaan, en terug te keer na stofie. Halleluja! En dis die evangelie nou. Dis die goeie nuus. En as jy dit nie weet, my volk gaan ten gronde, my volk gaan nog dood, weens 'n gebrek aan kennis. Wat is die ewige lewe? Johannes 17:3, dit is die ewige lewe, om hom te ken, die enige waaragtige, en Jesus Christus, wat hy gestuur het. So wat is die verskil? Wat is die verskil tussen die eerste mens Adam, 'n lewende siel, en die laaste Adam, 'n lewendmakende gees? Die asem van lewe, neshuma, 'n lewende siel, is dieselfde lewe as die van 'n dier. Dis hoekom baie van ons nog so varkerig is. Ons stres het baie keer nog soos 'n vark op. Is presies dieselfde lewe as die van 'n dier. 'N lewende siel. Daar's geen verskil hier. Kyk wat sê Prediker 3. Kyk hoe lyk hierdie mense lewe. Hoor wat sê Prediker 3 nou. Roag, neshuma. Prediker 3 vers 19. Kyk hoe lyk hierdie lewe. Dis dieselfde lewe as die van 'n dier. Dit keer terug na stof. Prediker 3 vers 19, want die lot van die mensekinders is ook die lot van die veediere. Hulle het een en dieselfde lot. Soos die een sterwe, so sterwe die ander. En hulle almal het dieselfde asem. Hulle almal het dieselfde asem van God. 'N lewende siel, neshuma. Hulle het nie die roag nie. Ons gaan nou uitvind hoekom nie. En hulle almal het dieselfde asem. En 'n voorkeur van die mens bo die veediere is daar nie, want alles is te vergeefs. Alles gaan na een plek toe. Alles is uit die stof en alles keer terug na die stof. Vers 21. Wie bespeer dat die asem van die mensekinders opgaan boontoe as hy sterf en dat die asem van veediere neerdal ondertoe in die aarde? Geen verskil. 'N lewende siel. Moet hy lewend geword? Deur die neshuma, die asem van God, 'n lewende siel. Maar kyk gou wat sê vers 11. Prediker 3 vers 11 sê, alles het God mooi gemaak op sy tyd. Ook het hy die eeuw in hulle harte gelê, sonder dat die mens die werk van God doen, van begin tot eind kan uitvind. Die woordjie eeuw in Afrikaanse vertaling beteken verwys ewigheid. Ook het God alles mooi gemaak, want God het die ewigheid. Jy moet mooi hoor, God het die ewigheid in die hart van die mens geplaas. Kan ek baie radikaal wees? Die ewigheid is nie in die hemel nie.
Die ewigheid is in die hart van 'n mens. Want God het nog nooit van plan verander nie. God het sy belofte gestand gehou en toe ons saam hom opgewek word, toe gebeur daar iets met hierdie mens, om hierdie mens se vlees liggaam met sy tekortkominge nou lewend te maak as reeds klaar geregverdig. Halleluja, jy het die reg om te lewe volgens God. En dis om 'n enige lewe nie. Dis die kwaliteit lewe van God in vlees. In vlees. Wat beteken die ewigheid? Wat beteken die eeu? Dis die sin van 'n goddelike doel wat net God kan versadig. Met ander woorde mense, elke mens op die aarde is daar met 'n goddelike doel wat net God kon versadig. Dis hoekom hy kom mens word het. Dis hoekom hy kom vlees en bloed word het. Dis hoekom hy jou sonde kom word het. Hy het die lewende siel mens met die lewe gelykstaande aan 'n dier kom versadig. Toe gebeur daar 'n versoening, toe gebeur daar 'n verlossing. Toe sterf hy hierdie mens weg. En toe ons saam hom opgewek word, toe is ons nou Genesis 1:26 mens. Die geboorte, wedergebore, hier is hy. Om te openbaar wie God is. 'N lewendmakende gees. Halleluja. 'N lewendmakende gees. En by al die diere was compleet onskuldig en blaamloos. Vir die mens om as compleet te wees, moes die mens die gees roog van God ontvang, om compleet, blaamloos, onskuldig te wees. Onthou julle Genesis 6 vers 3. Vers 3 sê, en God was spyt, God het droefheid in sy hart gehad, oor hierdie mens, in sy sondige vlees begeert is, toe sê God iets interessants, toe sê God, my roag, my gees, sal nie vir ewig in die mens heers nie. So wat sou eintlik gebeur het, as Adam geëet het net van die boom van die lewe, as Adam nie ongehoorsaam was nie, as Adam geëet het van die boom van die lewe, sou Adam een of ander tyd gegroei het, gemanifesteer het, die volle kapasiteit van dit. Dis wat sou gebeur het. Maar Adam in sy ongehoorsaamheid, God het gesê, ek is spyt, ek het hartseer, ek is bedroef. Toe sê God, my roag, wat hierdie mense vlees liggaam moes lewend maak, wat hierdie mens moes compleet maak. Nie die nesho, maar die lewe van die dier nie, maar die roag lewe van God. Wat hierdie mens moes compleet maak, sal nie meer in die mens heers nie. Maar God het nog nooit van opinie verander nie. Toe bring God 'n versoening, 'n verlossing, en toe ons saam om opstaan, toe is ons hierdie mens compleet, volkome. Wat is vir God compleet? Kijk gou wat sê 1 Tessalonisense 5:23. Wat is vir God compleet, mense? Is belangrik om het te weet. Kijk gou wat sê 1 Tessalonisense 5:23. Wat is vir God compleet? Met ander woorde, vir dier om compleet te wees, neshuma, die lewe is in die siel, die lichaam keer terug na stof. Vir die mens om compleet te wees, roag, neuma, beteken 1 Tessalonisense 5:23, en mag hy die God van vrede julle volkome, sê saam met my volkome, volkome heilig maak, en mag julle gees en siel en lichaam geheel en al onberispelik bewaar word by die wederkoms, die parousia, die sigbaar word van ons Here Jesus Christus. So wat is vir God compleet in die mens? God het die mens se vlees liggaam nodig om die Christus te openbaar, die koms, die parousia, die wederkoms, die sigbaar word. Hier is hy. Dis vir God compleet. Dis hoekom die dier was compleet as 'n lewende siel, maar die mens was nie compleet nie. Dis hoekom hy versoening gebring het. Dis hoekom God 'n belofte gemaak het van 'n ewige lewe en God het in vervulling kom bring. En ons almal wat vanoggend hier sit, is gedoop in hierdie liggaam. Ons almal is deurdronge met 'n lewendmakende gees. Hoekom? Om dit wat sterflik was, lewend te maak, te verheerlik, onverganklik, dat God nou geopenbaar kan word in sy tempel op die aarde vir ewig. Onthou julle Adam het mos die aarde vervloek. Adam het mos die skepping vervloek. Wie was so kosbaar van dit? Hierso wag die skepping. Die skepping wag hier vir openbaarmaking van die seuns van dit, om ook die skepping weer vry te maak. Is dit nie kosbaar nie? Kyk God se liefde vir die mens. Kyk het gou wat sê Job 27 oor dit. Met ander woorde, wat is vir God compleet, mense? Vir God compleet beteken gees, siel en liggaam.
Dis vir God compleet. Met ander woorde, hierdie mens as 'n lewende siel was nie compleet nie. Ek en jy vandag hier, as God na ons kyk, dis hoekom daar's net een nuwe mens. Daar's net een liggaam. Daar's net een gees. Daar's net een hoop. Ons gaan nou uitvind wat is hierdie hoop. Daar's net een geloof. Hierdie mens, hierdie opgewekte mens wat vanoggend hier sit as verskillende lede van dieselfde liggaam, is volkome. Jy's compleet. Jy's perfek. Jy's heilig. Die probleem is jou bewustheid. Jou oortuiging, jou opinie is nog steeds die van 'n verwronge opinie, omdat jy jouself nog assosieer met 'n lewende siel, 'n eerste mens. Hy is dood. Hy bestaan nie meer nie. Jy sien een laaste Adam. Wow, laaste beteken God sê, uiteindelik het ek my doel geslaag, hier sit die perfekte mens. Wow. Maar jy die arme perfekte mens, weet jy wie hy is nie? Hy val nog uit mekaar uit. Onkunde. Totdat almal kom tot die eenheid van die geloof. Tot 'n volwasse man. Woe! Tot die volle grootte Christus. En hier sit die liggaam. Hier sit die lede. En die volheid, die kapasiteit van dit is in jou. Is in jou. Is in jou. Is in jou. Sê saam met my totdat. Kyk wat sê Job 27. O Job het hier goed verstaan. Al het hy. Kyk wat sê Job 27. Job 27 vers 3, want my asem is nog heeltemal in my, en die lewensasem van God is in my neus, neshoma, nie ruach nie. O Job. Kyk wat sê Job 33. Kan jy die verskil sien? Kyk wat sê Job 33 vers 4. Die gees van God het my geskape, en die asem van die Almagtige maak my lewend. Die neshoma van God, die asem van God maak my lewend as 'n lewende siel. As 'n lewende siel, maar, so saam met my maar, kyk wat sê Titus 3 nou oor dit. Kyk nou wat sê Titus 3 oor dit. Kyk gou wat sê Titus 3 nou oor dit. Kyk die goeie nuus. Titus 3 vers 4. Maar toe die goedertierenheid van God ons verlosser en sy liefde tot die mens verskyn het, nie op grond van die werke van geregtigheid wat ons gedoen het nie, maar na sy barmhartigheid het hy ons gered deur die bad van wedergeboorte, die nuwe mens en die vernuwing deur die Heilige Gees. Watter Heilige Gees? 'N lewendmakende Gees wat hy ryklik uitgestort het op ons deur Jesus Christus ons verlosser, sodat ons geregverdig in jou vlees deur sy genade erfgename kan word ooreenkomstig die hoop van hierdie ewige lewe. Wat is die hoop van hierdie ewige lewe? Kom ek wys gou vir jou. Kyk wat sê Romeine 8 oor dit. Kan jy die verskil sien? As jy dit nie weet nie. Mense, ek hoop ek kom deur. Ek hoop julle kan die verskil sien. Net gou interessant, Genesis 1:26 mens. Laat ons mense maak na ons beeld en ons gelykenis en laat hulle heers. Die eerstgeborene van dit was Jesus Christus. In Johannes 3 kom Nikodemus by Jesus. Nikodemus sê vir Jesus, niemand kan doen wat u doen as God nie met hom is nie. Hy is die eerstgeborene. Maar wie is die volgende as eerstgeborene saam met hom? Hier sit ons. So as jy sê, ek is maar 'n arme ou sondaar. As jy sê, hy Rudy, weet jy, ek is maar uit stof. Ek keer terug na stof. Weet jy wat sê jy? Weet jy, hoe is jy in onkunde? Kan ons die verskil sien? Hierdie mens geskape uit neshoma. Die ruach het nie geheers nie. Hierdie mens wedergebore uit neuma, 'n lewendmakende gees. Dat vlees liggaam wat sterflik was, lewend word. Die tempel van God vir ewig op die aarde. Dis hoekom Jesus gesê het, die koninkryk het naby gekom. Dis hoekom Jesus sê, vlees en bloed kan die koninkryk nie beerwe nie. Hierdie mens kon die koninkryk nie beerwe nie. Daarom moes jy wedergebore word vir die koninkryk. En dit was nie jou vermoë nie. Dit was God se vermoë as 'n geskenk aan jou. Jy moet net oortuig word. Halleluja. En om die koninkryk te beerwe, moet iets gebeur met jou vleesliggaam. Daarom sal hierdie sal verganklikheid met onverganklikheid bekleë word. Daarom sal sterflikheid met onsterflikheid bekleë word. En dit klaar gebeur. Dis klaar volbring, dis jy wat moet oortuig word.
Bekleed beteken om aan te trek. Bekleed beteken om weg te sink. Ek en jy moet dit oortuig word. Dit begin glo. Jy gaan verbaas wees wat gebeur met jou liggaam. Ek mag my hand opsteek. Ek mag dit vir jou sê. Ek sê vir julle, ek mag dit vir julle sê. Kan ek bietjie uitdak? Ek moet weet ons slaap raak. Woo! Kyk God se profesie oor dit. Kyk wat sê Jesaja 37. Ek het die boodskap kort probeer maak. Dit is 'n lang boodskap, want dit is 'n lewenswandel. Kyk die profesie oor dit. Kyk wat sê Jesaja 37. Vers 13, hoor wat sê in vers 13. Dit was God se belofte, mense. Ek gaan vir julle vertel. God se belofte aan die Jode Israel was nie, julle moet julle hart vir my gee, dat as julle dood gaan, julle kan helmis in hemel toe gaan nie. God se belofte aan Israel was, ek sal julle lewend maak, ek sal julle opwek uit die dood, want God het nog nooit van belofte verander nie. Toe God met Israel 'n ooreenkoms aangaan, het God in gedagte gehad, dis hoe die mens gaan lyk. Tot vandag toe is dit nog steeds so. Waarmee is ons besig? Waarmee is ons as die kerk besig? Beslis nie met dit nie. En dit is die evangelie. Dit is die evangelie. Jesaja 37 vers 13 byvoorbeeld, hy sê, en julle sal weet dat ek die Here is, as ek julle graf te oopmaak, en julle uit julle graf te laat opkom, o my volk. En ek sal my gees, ek sal my roag, volgens Genesis 6 vers 3, wat nie vir ewig in die mens sou wees nie, God het besluit, hy gaan sy belofte gestand doen, en God sê, ek sal nou my roag, nie meer Neshumani, ek sal my roag in julle gee, en my roag sal maak, dat julle lewendig word, en julle opwek. Halleluja! En nou sit ons allemaal vanoggend hier, en ons is deurdronge met die lewendmakende gees, om te lewe. Kette, Here, wat kan my stop? Wat kan jou stop? Wat kan jou stop, my vriend? Dis hoekom siekte moet verbyhou. Sonde en nonsens moet verbyhou. Die dood moet verbyhou, my vriend. Die dood moet verbyhou. Kyk gou nog enetjie. Kyk wat sê Johannes 7 oor dit. Kyk gou wat sê Johannes 7 oor dit. Hoor wat sê in Johannes 7 vir hulle. Johannes 7 vers 38 sê hy, voor hy gekruisig gaan word, hy was nog nie gekruisig nie, hy was nog nie verheerlik deur sy opstanding nie, hy sê, hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water, sal uit sy binneste vloei, en dit het hy gesê, van die gees, wat die sou ontvang, wat in hom glo, want die Heilige Gees was daar nog nie, hierdie lewendmakende gees was daar nog nie, omdat Jesus nog nie verheerlik was nie. Waar was Jesus verheerlik? Onthou jy dat toe hy opstand, toe verskyn hy aan hulle, toe sê hy vir hulle, kom vat aan my lichaam, kom vat, geef my iets om te eet. Toe het allemaal ontvang, wat het allemaal ontvang? Een lewendmakende gees. Wat het gebeur? Onthou jy Genesis 2 vers 7, ek het nou gelees, God het stof gevat, toe blaas God sy Neshuma in stof, toe word stof 'n lewende siel. Onthou hulle na die opstanding, hier staan Jesus skielik in hulle midde, Johannes 20 vers 22, en wat doen Jesus? Hy kom doen precies dieselfde. Wat kom doen hy? En die opgewekte Christus kom blaas weer, maar hierdie keer is dit nie die Neshuma nie, hierdie keer is dit, die Griekse woord is sua poeio, kom blaas hy op die mens. Wat het ek kom blaas op die mens? Een lewend makende gees. So dat wat moet nou gebeur? So dat die mens moet doodgaan en hemel toe gaan? Kan ek dit maar weer vraag? Wow. Kijk gauw wat sê Psalm 102 oor dit. Kan ek nog 'n bietjie inkleer vir jou? Kijk wat sê Psalm 102 oor dit. Kijk gauw wat sê Psalm 102. Kyk wat sê Psalm 102 oor dit. Vers 19. Kette mense, dit is fantasties. Ek stel 'n huldronk in op die lewendmakende gees. Dis my beste vriend. Psalm 102 vers 19. Dit wat jy nou gaan hoor sal vir die volgende geslag opgeskryf word. Wat 'n geslag? Dis 'n profesie wat uitgaan. Dit sal vir die volgende geslag. Wie was die volgende geslag? Wie is die volgende geslag? Die tweede mens. Wie is die tweede mens? Hier sit hulle.
dit is nou vir jou. Nou moet jy mooi hoor, dit is wat jy nou gehoor is vir jou. Dit sal vir die volgende geslag opgeskrywe word. En die volk wat geskape gaan word, hierdie nuwe mens, een liggaam, sal die Here loof, omdat hy van sy heilige hoogte neergesien het, die Here uit die hemel op die aarde gelet het. Hoekom? Om die gekerm van die gevangene te hoor, om los te maak die kinders van die dood. Ek soek almal, ek weet of jy gehoor het nie. Hierdie nuwe mens, hierdie geslag, is losgemaak van die dood. Wat beteken dit, jy is losgemaak van die dood? Het jy nog 'n afspraak met die dood? Ek vraag, het jy nog 'n afspraak met die dood? Wat het jou kom losmaak, het jou dood kom word. Toe jy saam om opgewek word, een nuwe mens, 'n lewendmakende gees, hier is hy, om God te verheerlik, waar? In vlees. So vlees, jy's 63, Boeta, jy moet jou kouse reg, jy moet jou kouse optrek, jy, hierdie liggaam van my, pas aan by wat ek glo. My liggaam vertel my nie my wat en dit of dat nie. Hierdie liggaam pas aan by wat ek glo, wie ek is. Woe! So sonde, siekte, wat ook al, laat ek jou brieklugte sien, boet. Dood, daar gaan jy. Ek is losgemaak van die dood. God het seker gemaak. En ek is met 'n lewendmakende gees deurdronge om God te openbaar verheerlik. As jy wag vir die koms van Jesus Christus, hier staan die koms, die verheerliking, die Christus openbaar, hier is hy. Jammer kerk, as ek bietjie radikaal is vanoggend, ek voel so. Hier's 'n salwing op my vandag, wat anders is. Kyk wat sê Romeine 8 vers 11 oor dit. Kyk wat sê Romeine 8 vers 11, kan julle die verskil sien? Dis hoekom mense ons het 'n verantwoordelikheid, dis hoekom jou liggaam is duur gekoop. Dis hoekom die woord sê, verheerlik God nou in jou liggaam en jou gees wat aan God behoort. Ons het 'n anderste verantwoordelikheid as hierdie arme oudjies. As seuns van God het ons 'n anderste verantwoordelikheid. Kyk wat sê Romeine 8 vers 11. Romeine 8 vers 11 sê, en as die gees van hom wat Jesus uit die dode opgewek het in julle woon, sê vir my woone in jou, as jy met hom gedoop, deurdronge, as een liggaam, dan sal hy wat Christus uit die dode opgewek het, ook nou julle sterflike liggame lewend maak deur sy gees wat in julle woon. Wat is die verskil tussen hierdie ou? Hierdie ou het die ruach, die pneuma, die lewendmakende gees ontvang om sy sterflike liggaam lewend te maak. Hierdie ou het net neshuma, al wat hy het is 'n lewende siel en sy sterflike liggaam keer terug na stof. Dis die verskil. Maar ek en jy is hier losgemaak van die dood. Ons is opgewek verheerlik wie en wat hy is, een liggaam. Hier is hy. Die openbaarmaking van God. Want God word geopenbaar in vlees en dis 'n verborgenheid. God het openbaar maak in vlees. Nog enetjie, kyk wat sê 2 Korintiërs 5 geoor dit. Kyk gou wat sê 2 Korintiërs 5. Ooh, dankie. Die Heilige Gees het baie funksies. Volgende week gaan ek dit oopmaak. Ons kan nie meer vashak by gawes nie. Gaan 'n verrassing wees. Ek beloof jou, God gaan jou verras. Jy mag nie mis nie. Kyk wat sê 2 Korintiërs 5 nou. 2 Korintiërs 5 vers 5. Maar hy wat ons juis hiervoor toeberei het, hy wat ons juis hiervoor toebereid is God, wat ons ook die gees as waarborg gegee het. Watter gees het jy as waarborg gekry? 'N lewendmakende gees. Om wat te doen? Kyk wat sê vers 4. Vers 4 sê, want ons wat nog in hierdie tent is, sug en voel beswaard, omdat ons liewer nie ontkleed het. Wat beteken om te ontkleed? Wat beteken om die kleed te verloor, om dood te gaan? Wie wil dood gaan vanoggend? Is enige iemand wil dood gaan? Ons wil nie een dood gaan nie, ons wil nie ontkleed nie. Ons wil nie ontkleed nie, maar ons wil eerder oorkleed word. Waarmee word jy oorkleed? Met 'n lewendmakende gees, die nuwe mens, die Christus, sodat, luister mooi, sodat die sterflike deur lewe verslind kan word. Wat beteken dit as hierdie sterflike deur lewe verslind word? Daar vind 'n verheerliking plaas. Wat is die verheerliking? Hy is God geopenbaar in vlees. Waar? Op die aarde. En dit is die ewige lewe. Woe! Kan ek 'n bietjie nog inkleer vir jou? Kan ek 'n bietjie vir jou nog inkleer? Kyk nou wat sê Romeine 8 nou weer. Gaan terug Romeine 8 toe. Wat is hierdie hoop? Wat is hierdie hoop dan, Rudy? Rudy, wat is dan hierdie hoop? Kom, ek wys gou vir jou. As ons nie besig is met hierdie prediking nie, is ons geloof te vergeefs. Ooh, ek bring vir iets groots vandag. Lig van die wêreldbediening.
Ons is hier om 'n voorbeeld te stel vir die ander. Hoor hulle wat ek sê. Wat is hierdie hoop dan wat ons het? Kyk wat sê Romeine 8 23. Vers 23 sê ek gaan soos lekker koeldrank vat, want die preek gaan nou te vinnig verby. Sê gou vir my Richard. Verstaan jy wat ek sê? Kan jy dit sien? Ek hoekom ek vir jou vra as jy is lank by ons hier vir besoekers. Kan jy dit insien? Kan jy sien waarmee ons besig is? Kan ek so sê, kan jy sien waarmee ons, wie is ons? Vader, Seuns en Heilige Gees besig is. Wat is die hoop? Romeine 8:23 sê en nie alleen dit nie, maar ons self ook wat die eersteling, wat die waarborg het. Wie het almal die waarborg? Almal het hom. Wat is die waarborg? Hierdie lewendmakende Gees. Ons sig ook in onsself in afwagting van die aanneming, die opwekking tot seuns, naamlik die verlossing van jou liggaam. Wat is die verlossing van jou liggaam? Hierdie ouens dink die verlossing van jou liggaam beteken dit keer terug na stof, die wurms gaan nou opvreet. God sê, die verlossing van jou liggaam beteken dat moet deur lewe verslind word, want dit is my tempel, is my woning. Ek woon nie meer in 'n huis met hande gemaak nie. Weet jy dan nie dat jou liggaam die tempel van God is, dat God in jou liggaam woon nie? Wat is hierdie hoop? Die verlossing van my liggaam. Hierdie ou, ek moet gou vir julle wys. Hierdie ou moet sy vitamines drink. Hierdie ou moet die regte kos eet. Ek oefen, maar ek oefen nie om het, om te nie. Ek oefen omdat. Hierdie ou moet oefen om langer te lewe. Hierdie ou, sy lewe is nie meer in jou vitamines nie. Dis nie meer in wat jy gaan eet nie. Die lewe is in die Gees. Dit beteken, hierdie vlees liggaam kan nie anders nie. Dit sal net lewe. Sê, net interessantheid. Sê, saam met my daarom, of voel ek jy alleen nie. Sê daarom. Kijk wat sê 1 Korintiërs 6 oor dit. Net interessantheid. Kijk wat sê 1 Korintiërs. Jesus, ek bring vandag vir jou iets van my lewe. Kijk wat sê 1 Korintiërs 6 oor dit. Vers 13. Hoor nou, hoe lyk hierdie ou se lewe? 1 Korintiërs 6 vers 13, die voedsel is vir die maag, en die maag is vir die voedsel, maar God sal die een, sowel as die ander een, tot niet maak. Die liggaam is nie vir hoerery nie, maar vir die Here, en die Here vir die liggaam, en God het ook die Here opgewek, en sal ons opwek, deur sy krag. Met ander woorde, hier moet ek my skaapchoppie eet, sonder vet, met vet, verskillende ete, hier moet ek dit doen, hier, gaan ek my skaapchoppie eet, omdat ek dit geniet, dit omdat dit lekker is, want die Gees maak my lewend, en ek geniet God op die aarde, en dan kan ek vir jy sê, ek geniet reeds een deel van dit, ek geniet dit reeds, ons gaan nou by dit kom, kom ons gou verder, Romeine 8, vers 23, wat is die hoop, en nie alleen dit nie, maar ons self ook, wat die waarborg van die Gees het, ons sig ook in onsself in afwagting van die aanneming. Die Afrikaanse vertaling sê kinders, maar moet eintlik seuns wees. Die oorspronklik sê seuns. Die verlossing van ons liggaam. Kyk wat sê vers 24, wat ons gered, want ons is gered in hoop. Maar die hoop wat gesien word is geen hoop nie. Want wat iemand sien, waarom hoop hy dit? Maar as ons hoop wat ons nie sien nie, dan wag ons daarop met volharding. Ek soek almal se aandag. Hierdie ouens wag met volharding. Hy moet hulle kom haal, of hulle wag vir die wegraping. Ek wag met volharding vir die volle manifestatie, verheerliking. Pjoe, hier is hy. Kom eens verder. Vers 26. Kyk wat doen jou waarborg, saam met jou. En net so kom ook die Gees. Wat er Gees? Een lewendmakende Gees. Ons swakhede te help. Oeh, dis mooi. Want ons weet nie reg wat ons moet bid nie, maar die Gees self tree vir ons in, met onuitspreeklike sigtinge, en hy wat die harte deursoek, weet wat die bedoeling van die Gees is, omdat hy ooreenkomstig die wil van God, vir die heiliges intree. Wat is die bedoeling van die Gees, Romeine 8 vers 11, om jou sterflike liggaam lewend te maak? So as jy voel, jy kry die keelseer, wie doen ek? Wie sê ek, Heilige Gees, verander, change, metanoia, en raai wat, keelseer is weg. As ek bykie moeg raak, moeg voel, wat doen ek? Ek het een waarborg. Wat is my waarborg?
'n lewendmakende gees. Blaai gou om. Kyk gou wat sê vers. Kyk gou wat sê vers 29, want die wat hy van tevore geken het, dit het ook van tevore verordineer. Wat beteken verordineer? Voor die tyd reeds besluit. Voor die grondlegging van die wêreld het God reeds besluit, dis wie Charles is. Dis wie Magda is. Dis wie Sarah is. Dis wie Suzette is. Dis wie Fanny is. God het klaar besluit. Want dis sy geloof, is een geloof, is een gees. Nou moet jy net saam begin besluit. Jy moet net wakker word, verlig word, en sien wie jy is. En God doen die res. Want die wat hy van tevore geken het, het hy ook van tevore verordineer, om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun. Dit is vir hom mooi, so dat hy die eersgeborene kan wees onder baie broeders. Met ander woorde, hy was die eersgeborene waar? Uit die dode, maar nou is daar baie. Wie is die volgende geborene uit die dode? Wie is die volgende geborene uit die dode? Ah, wat glo jy? Waarmee is jy besig? Kyk wat sê hy verder. En die wat hy van tevore verordineer het, het hy ook geroep. Die wat hy geroep het, het hy ook regverdig. Die wat hy regverdig het, het hy ook verheerlik. NB. Soos wat God sy asem in stof geblaas het, so die opgewekte Christus, sy lewendmakende gees in Johannes 20:22 in die nuwe mens, as die liggaam van Christus geblaas, en hierdie mens is nou nie meer 'n lewende siel nie, maar 'n lewendmakende gees, die restoreer van God se tempel, jou liggaam op die aarde. Daarom, kyk gou wat sê Malachi 2 oor dit. Kyk gou wat sê Malachi 2. Laaste boek in die Ou Testament, Malachi 2 vers 15. Wow, Here, dis fantasties. Dit maak jou onverskrokke. Dit maak jou onverskrokke. Kyk nou wat sê Malachi 2 vers 15. Vers 15 sê, het hy dan nie een gemaak nie? Het hy dan nie net een gemaak nie? Het hy dan nie net een gemaak? Nee! Hy het nie een gemaak nie. Hy het van sy roog, hy het van sy gees teruggehou, want God het 'n geslag, 'n nuwe mens gesoek. En waar het God sy gees uitgestort, toe Jesus in Johannes 20:22, as die opgewekte Christus blaas, en sê, ontvang die lewendmakende gees. Het hy dan nie net een gemaak? Nee, hy het van sy gees teruggehou. Want hierdie ou was maar 'n neshuma uit die asem van God. Maar hierdie ou is uit die gees lewendmakend, Hebreeus roag, neuma, gebore. En hier sit hy. En nou kom stormpies. En nou kom nonsens. En nou kom isuutjies. En hierdie ou, ek weet nie wie ek is. Ek kan nie sê wat ek wil sê nie, maar ek voel is om te sê, weet jy wie jy is? Weet jy wie jy is? Nou, wat beteken lewendmakende? Die Griekse woord is zoa piou, piou. Poeio, zoa poeio, yes, ek sikkel nie goed, zoa poeio. Zoa beteken lewe, poeio beteken om te maak, om lewend te maak. NB, is die belangrikste ding wat jy moet hoor. Dit is alles in die teenwoordige tyd. Dis nie vir die toekoms nie. Ons leef reeds in dit. Dis alles in die teenwoordige tyd as aktief en 'n ewigdurende uitvoerende krag. Met ander woorde, vir 2024 jaar na die opstanding leef ons alreeds in hierdie zoa poheio lewe. Dis daar om jou lewend te maak nou. Maar as gevolg van onkunde gaan my volk nog steeds ten gronde weens 'n gebrek aan ken. Met ander woorde, ek en jy geniet die voordeel van dit vandag hier waar jy nou sit. En ons gaan dit by inbring. Hoe word ek oortuig? Hoe aktiveer ek? Hoe doen ek dit? Ek mag dit vir jou sê. Dit is in die teenwoordige tyd as aktief en 'n ewigdurende uitvoerende krag. Daarom kyk gou wat sê Paulus in Filippense 3 oor dit.
Hoor wat sê Paulus in Filippense 3. Is dit nie fantasties nie? Ek kom agter party sê, ek kom agter party predikers sê en ek sê dit in liefde, party ouens sê hulle stem saam met my, maar hulle wag eers vir die koms van Jesus, dan gaan dit gebeur. Jammer. Ek is die openbaarmaking die koms van die Christus. Ek is die liggaam. En ek is reeds in dit. So met ander woorde, dit wat Adam kon gehad het, as Adam net geëet het van die boom van die lewe, is ek en jy opgewek en daai erfenis is nou joune. Jesus, mense, hoor julle wat ek sê? Met ander woorde, jy kan vandag dit toepas in jou liggaam en jou liggaam vaar beter as die ander. Woe! Dankie Jesus! Kyk wat sê Paulus in Filippense 3. Vers 10. Hy sê in vers 10, sodat ek hom kan ken en die krag van sy opstanding en die gemeenskap aan sy lyde, terwyl ek aan sy dood gelykvormig word. Wie waar beleef jy dit? Wie waar ervaar jy dit? In die liggaam, in die tempel. Hoor jy wat ek sê, kerk? Dis vir jou, jy's in dit. Dis nou! Dis nou, kyk wat sê Efesiërs 2 geoor dit. Kan ek maar aangaan, ek is amper klaar. Kyk gou wat sê Efesiërs 2 oor dit. Hoor nou wat sê Efesiërs 2. Efesiërs 2, ek is by Galasiërs. Efesiërs 2, hoor wat sê Efesiërs 2 oor dit. Efesiërs 2 vers 4, maar God wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy grote liefde, waarmee ons lief gehad het, ook toe ons dood was deur die misdade, lewend gemaak. Sê vir my, moet jy lewend word of het hy jou klaar lewend gemaak? Jy is klaar lewend gemaak. Sê vir my, hoe is jy lewend gemaak? Is jy lewend gemaak om op 70-80 weer dood te gaan? Of is jy lewend gemaak om nooit weer dood te gaan nie? Hoe is jy lewend gemaak? Nie net lewend gemaak nie, maar saam opgewek. Jy is saam opgewek. Jy sit saam met hom in hemelse plekke. Met ander woorde, ek en jy is nou hemel op aarde. Hier is die openbaarmaking, die nuwe lewe. Hier is ons. Hier is ons. Halleluja, halleluja, halleluja. Kijk gauw wat sê Romeine 6 oor dit. Ek hoop ek kom deur. Kijk gauw wat sê Romeine 6 oor dit. Romeine 6 vers 4. Ons is dus saam met hom begrawe deur die doop in die dood, so dat net soos Christus uit die dode opgewek is, deur die heerlikheid van die Vader, jy ook so opgewek is, ons nou in 'n nuwe lewe kan wandel. Hoe lyk die nuwe lewe? 'n lewendmakende gees, hier staan hy. Hoe die ou lewe gelyk, 'n lewende siel. Die nuwe lewe, nuwe mens, uit die gees gebore. Sterflike vlees liggaam, geregverdig, dit moet nou geopenbaar word, verheerlik, lewend, lewend. Met ander woorde, ek en jy moet nou minder begin siek word. Ek en jy moet nou minder begin stres en spanning hê, in vergelyking met die ander. Mag ek het maar vraag volgend, mag ek het maar sê vir my bediening, vir die bediening. Mag ek het maar sê. Vers 13, moenie julle lede stel tot beskikking van die sonde as werktuie van ongeregtigheid nie, maar stel julle tot beskikking van God as mense wat uit die dode lewend geword het. Sê vir my, ek, Rudy Roos, het uit die dode lewend geword. Hierdie ou, wag om dood te gaan, hierdie ou het lewend geword uit die dood, hier staan hy, en hier sit hulle. Kom, gee hem eerst bij je lekker aan het klap en dan sluit ik af. Ik sluit af met dit. Volgende week gaan ons kijken, wat is hierdie Zoa Poeo geest? Wat is dit? Dit is een verrassing. Waarvan die kerk nie weet die. Ons sit in onkunde. In liefde sê ek het. Ek sluit af met die berg van verheerliking, maar ek gaan Lukas 9 lees, nie Matteus 17 soos altyd die. Kijk wat sê Lukas 9. Ek wil vir jou ietsie wys en ek sluit met dit af. Lukas 9. Wow, dankie Jesus. Kan jy die verskil sien? Dis nie twee. Ek hoop jy kan dit sien. Ek hoop jy kan die verskil sien. So is jy nog uit stof? Is jy in sonde ontvang en gebore, soos hulle sê? As jy sterke 70-80, weet wat, ek het 'n uitdaging. Ek kan nie wag om 80 te word nie. Ek kan nie wag om 100 te word nie. Net om 'n punt te maak. Net om 'n punt te maak vir God. Ek is eerlik met julle. As ek hoor Fanny sê vir my, hy is 67 en ek is 63, as ek jaloers op Fanny, plaas was ek ook al 67, net om 'n punt te maak,
vir mense te wys. Hoe lyk hierdie nuwe mens? Hier staan hy. Hierdie opgewekte mens. 'N lewendmakende gees. Die ware jy, die ware ek. Hier staan hy. Jammer van nie, as ek jaloers raak op jou. Fankie. Kom, sluit af. Lukas 9. Vers 28. En omtrent 8 dae na hierdie woorde, het hy Petrus en Johannes en Jakobus saamgeneem en op die berg geklim om te bid. En terwyl hy bid, het die voorkoms van sy aangesig anders geword en sy klere skitterend wit. En daar was twee manne in gesprek met hom. Dit was Moses en Elia. Hoekom was dit Moses en Elia? Want Moses het die wet verteenwoordig wat hy hier volbring het en Elia het die profete verteenwoordig wat hier in vervulling gebring is en hy gaan nou aan die wet en psalms en profete en in die kerk wys dis in vervulling gebring. Hier gaan nou 'n nuwe mens opstaan. Die verheerliking, een nuwe liggaam. Hier is hy. Kom eens gou verder. Moet eens gou verder. En daar was twee manne in gesprek met hom. Dit was Moses en Elia. Hulle het in heerlikheid verskyn. Wow. Luister. Hulle het alreeds wat die wet en profete verteenwoordigheid in heerlikheid verskyn. Hoeveel te meer nie ek en jy hier nie. Mag ek dit maar vra vanoggend? Hulle het in heerlikheid verskyn en van sy uitgang gespreek wat hy in Jerusalem sou volbring. En Petrus en die wat saam met hom was, luister mooi, was deur die slaap oorweldig. Maar toe hulle wakker word, sien hulle sy heerlikheid en die twee manne wat by hom staan. Daai woordjie slaap beteken hapnos, hipnose, illusie. Kom ek verduidelik so. God het vir Adam aan die slaap gemaak. Toe haal God mos vir Eva die vrou uit Adam. Toe God vir Adam die kerk nooit wakker gemaak nie. Hierso was dit 'n illusie wat ons geleef het. Hapnos, soos gehypnotiseerde een. Hoekom sê ek dit? En ek sluit by dit af. Kyk as jy Romeine 13, hoor wat sê Paulus in Romeine 13. En ek sluit by dit af. Toe hulle die slaap wakker word, toe sien hulle, hy is verheerlik. Wat moet nou met ons gebeur? Wat moet ons as die kerk gebeur? Kyk wat sê Romeine 13, en ek sluit by dit af. Hoor wat sê Paulus nou. En hierdie het hy geskryf so 55, 56 na Christus. Ons is in 2024. Here, jy moet help. Hoor wat sê hy, en ek sluit by dit af. Romeine 13 vers 11. Hy sê, en dit te meer, lig van die wêreldbediening, omdat ons nou die tydsomstandighede ken, dat die uur vir ons reeds daar is, om nou uit die slaap wakker te word. Wat beteken dit om in die slaap wakker te word? Want hierdie saligheid, wat is die saligheid? Hierdie hoop, wat is die hoop? Die verlossing van jou liggaam is nou nader by ons as toe ons gelowig geword het. Die nag, wat beteken nag? Onkunde, onbewustheid, of 'n gebroke identiteit. Die nag het ver gevorder lig van die wêreldbediening. Dis tyd om uit die slaap wakker te word en te sien die verheerliking, die Christus. Ek en jy, hier sit hy. Woo! En dit te meer, omdat ons die tydsomstandighede ken, dat die uur reeds daar is vir ons om nou die slaap wakker te word, want hierdie verlossing van my liggaam, hierdie verheerliking, is nou nader by ons as toe ons gelowig geword het. Kyk die konteks. Toe jy hier gelowig geword het en jy jou hart vir die Here gegee, het jy jou hart vir die Here gegee om dood te gaan, hel te mis en hemel toe te gaan. Dis nie die waarheid nie. Jy het jou hart vir die Here gegee want hierdie verlossing is vir jou nader. Wat is die verlossing? Die verheerliking van jou liggaam om God te openbaar op die aarde, lewendmakende gees, hier is die Christus. Dis die ware. Ek sluit af met dit. Is dit jou prediking? Is dit jou geloof? As dit nie so is nie, is dit eintlik vir jou te vergeefs. Amen. Amen.
Amen. Lig van die wêreldbediening. Dis tyd vir ons om nou uit die slaap wakker te word. En die heerlikheid en die verheerliking aanskou, beleef, ervaar, geniet. 'N Pragtige week vir almal. Lief vir almal.